Een flitslig is niet iets wat je elke dag gebruikt nie, maar is iets wat meer en meer noodzakelijk wordt, vooral in ons huidige toestand in Zuid-Afrika. Natuurlijk komen hulle in elke vorm in groottes en van hulle word gebouw specifieke doeleindes. Maar wat is daar een flitslig bestaan wat verder as 'n kilometer kan skyn? Een flitslig waarmee jou vrou op Bloubergstrand in onweer mee kan tan. Een flitslig waarmee jou donkerste nacht in daglig kan verander. Fenix is bekend vir die vervaardiging van hoë gehalte flitslichte en die LR80R is geen uitsondering nie. Hierdie is Fenix se skerpste flitslig met 'n maksimum liguitsit van 18.000 lumens. Nou net om dit in perspektief te sit, die son in die middel van die dag, afhangende natuurlik waar op die planeet jy is, lewer omtrent 100.000 lumens per vierkante meter. So hierdie is ongeveer 1/5 van die son per vierkante meter. Hierdie flits kan tot op 1130 meter ver skyn. Dit het 8 verskillende verstellings van 50 tot 18.000 lumens en sy batterij hou tussen 300 en 2 ure natuurlijk afhangende van wat sy een van die 8 ligintensiteit verstellings jy gebruik. Hierdie flits is gebouw vir enige iets. Binnenmuurs, buitenmuurs, kamp, visvang, jag, bergklim, search and rescue. Jy kan tot die Mariana Trench gaan uitsoek as jy wil. Die punt wat ek wil maak is, hierdie lig is so skerp, Fenix moes eindelijk oorweeg het om 'n bottel suntan lotion saam met dit te stuur. Die flits bevat sy eie lithium ion herlaaibare batterij en is baie maklik en eenvoudig om te laai deur middel van 'n USB poort. Kom met 'n handvatsel en 'n draaband standaard in die boks as jy hom koop. Die flitslig is baie eenvoudig, 2 knoppies, high low met sy verskillende verstellings, 5 baie skerp LED's en natuurlik met hierdie hoë ligintensiteit is daar sekere hitte betrokke. Daarom het Fenix 'n ingeboude sensor vir as die lens te naby aan 'n voorwerp is, hy outomaties na 'n lae intensiteit sal verstel, juist om te voorkom dat daai voorwerp aan die brand steek. Ek gaan nou vir julle wys hoe skerp is hierdie flitslig werklik. Die normale mens sal dalk nie so flits benodig nie, maar sou jy besluit om vir jouself een aan te skaf, gaan jy nie spyt wees nie. Ek persoonlik sal eerder so flits verkies waarmee ek fotosintese in die tuin kan laat plaasvind, as oor 'n klein flitsliggie waar ek maar net 'n paar meter ver kan sien. R&S Traders is die amptelike invoerder van alle Fenix produkte. Kontak hulle gerus vir meer inligting. Lees ook die volledige artikel in die Januarie uitgawe van Wildland.